Ja, dis 'n baie goeie punt wat jy aanraak. Waar Google jy? Dit is so goed gestel. Ek hou daarvan. Ja. Want wat glo jy op die internet? Jy kan op die internet letterlik die teenoorgestelde stellings kry. Jy weet, kom ons praat byvoorbeeld oor cholesterol. Jy kry absoluut baie inligting wat vir jou sê versadigde vet, saturated fat, dierlike vet is die slegste ding onder die son vir jou are. Dit is absoluut sleg vir jou are. En as jy dit gaan Google, gaan jy op 'n verkeerde pad wees. As jy dit gaan glo. So, dis hoekom die carnivore keto word coaching werk. Want ek doen die navorsing. Ek het 6 jaar se ervaring op die carnivore dieet en ek kan vir jou verduidelik hoe werk cholesterol. En ja, bespreek dit met jou dokter, absoluut. Maar jy volg wie jy wil volg en jy glo wie jy wil glo. My nommer is in die bio, WhatsApp my vir 'n carnivore keto oor coaching sessie. Ek stel voor 'n uur. Want vir 'n uur sessie gaan jy genoeg tyd om kroniese vrae vir my kan vra. Byvoorbeeld, hoe werk cholesterol? Kom ek gee vir jou voorsmaakie. Het jy geweet, daar's 'n studie gedoen met 100 mense wat op die carnivore en die keto word dieet was. Lean mass hyperresponders. CT angiogramme gedoen. CAT scan van die hart. Hartare was oop gewees. Hulle almal se HDL was hoog gewees. Hulle triglycerides was laag gewees. Hulle LDL was hoog gewees. Die sogenaamde slegte cholesterol. Maar daar was geen plak opbouing in die are nie. Op dag 0 en dag 365. WhatsApp my vir 'n carnivore keto workout coaching sessie. My nommer is in die bio. Daar's 'n half uur opsie ook beskikbaar. En daarna stap ek op pad van accountability met jou 30 dae. En ek stuur vir jou 200 resepte, ek stuur vir jou 15 attachments hoe om die carnivore keto word te doen. En jy het die hele interaksie, jy kan die hele tyd my vrae vra. Ek het vanoggend al seker 20 vrae geantwoord van my coaching kliënte. En ja, jy het vir my dan op speed dial. Jy kan of gaan Google, jy is heeltemal reg. Jy kan of gaan Google, jouself deurmekaar Google, glo wie jy wil glo. En 3 jaar later is jy nog steeds op dieselfde plek.